Hi guys, Nelis, Engelbrecht from Lifetime Studio. Today we are having a beautiful new truck to shoot. It's the Scania, new Scania with a beautiful, beautiful new painting. We're gonna set this up, start shooting. See you guys now. So I'm gonna like a frame on the lorry in te kry voor sy gebou, met die logo. So what I do is I'm gonna put manual focus op 'n hoë f-stop, dit is lekker 'n lae angle kan kry. So kom ons vat hierdie ookie op die pad. Dankie Perreberg, julle man is awesome. Cheers. Dis sê hulle kan maar kom. Die grootste challenge hierso is telefoondrade. We can take that out and post. Die shot wat ek wil doen is waar die lorry om hy draai kom met daai beautiful backdrop van Tafelberg in die agtergrond. Dit is 'n beautiful dag buite. So ek gaan kyk of ek kan ground level kry. Hierso is 'n lekker dip hierso, ek kan lekker afgaan onder op die grond. Omdat dit 'n van vooraf agtertoe shot is, gaan ek hom op AI servio sit, so nie op one shot nie, AI servio, dan trek hy jou voertuig, soos enigiets wat so sport, wat die ou na jou toe hardloop, dan trek jy hom lekker, so ek gaan hom op lekker op 'n high set as dit hierop kom nou. Hier kom nou 'n lorry, so ons gaan so 'n drie daretjie gou toets. So die eerste shot is klaar. So ek het my main light hierso op hier. Goulox wat die shadows gaan uitslaan hierso. So ek gaan al twee shoot one on one. Dat ek die meeste krag kan uitkry teen hierdie son. Ek gaan 'n foto neem sonder die flash en 'n foto met die stroop dat julle kan sien wat se groot verskil hierdie beligting maak op so 'n shoot. Okay, so die volgende shot wat ek wil doen is met high speed sync. So ek gaan nog steeds die beligting gebruik, maar ek gaan op 'n F2 point uitskiet net om 'n bietjie daai bokeh effek in te kry. So kom ons kyk gou op F4. So ek gaan gou 'n netjie van bo af neem. Ja, maar om hierdie stomp te kom is nog 'n triek. Ai. Ah, that's a wrap boys. Cheers. Dankie Perreberg, julle manne is awesome. Hierdie bakkies is amazing. Koop hierdie 3 liter, hy is nou beskikbaar op Perreberg.co.za. Cheers.